Hi almal, dis Kobus Kreer van Koevoet Ministries. Die woord van God sê vir ons, as ons in Jesus glo, soos wat die skrif sê, sal die strome lewende water uit ons binneste uitvloei. Dis Johannes 7 vers 38. As ons in Jesus glo soos die skrif sê. Die skrif sê vir ons in Matteus 18 vers 19 en 20, waar twee of meer bymekaar is, is God in ons midde. En wat ons ook al vir God vra en wat ons saamstem oor 'n saak, sal God vir ons gee. Daar's so baie mense wat uitreik na my toe vir gebed en baie keer wanneer ek vir hulle vra, glo jy dat Jesus kan jou nou genees? As dit of daar 'n twyfeling in hulle harte is. As jy nie geloof het nie, kan jy dit kry. Geloof kom deur die gehoor, deur die woord van God hardop te lees en om tyd te spandeer in die woord. En ook dan om te glo in die beloftes wat God vir ons gee. Die woord van God kom nooit leeg terug nie. Dit wat die woord van God sê, is lewendig en kragtig en skerper as 'n tweesnydende swaard. Die woord van God is 'n vuur. Nou as die woord van God 'n vuur is, volgens Jeremia 23 vers 29, is 'n hamer wat rotse stukkend slaan. Hoekom is daar nog steeds 'n vertwyfeling in mense se harte? Ek dink is omdat baie mense nie glo en besef dat die signs and die wonders wat in Handelinge gebeur het en die signs and die wonders wat Jesus self gedoen het, vandag nog steeds gebeur nie. En glo my vandag, kom vat dit van my, dit gebeur nog steeds. Ek sien dit baie kere. Die vraag is, glo jy dit? Want soos wat jy glo, so sal dit wees. Nou ek kom vandag en ek staan in agreement saam met jou volgens die woord van God van Matteus 18 vers 19 en 20. Want die woord sê in Jesaja 53 vers 4 en 5, deur die wonde van Jesus Christus is jy genees. Ek is in agreement met jou. En die Heilige Gees het my gewys so 'n paar dae terug om 'n video te maak om spesifiek te bid vir mense wat sukkel met rugprobleme en ook mense wat sit in rolstoele, mense wat verlam is. Nou ek wil saam met jou kom bid. Ek is saam met jou in 'n agreement en ek glo dat God jou nou gaan genees. Dis die krag van God wat nou op jou kom en dis die krag van God wat jou genees in sy wonderlike naam. Dis die krag van God wat deur jou spine beweeg en dis die krag van God wat deur jou wervels beweeg. Dis die krag van God wat in jou kussentjies ingaan en jou ruggraat regtrek in die naam van Jesus. Ruggraat in die naam van Jesus Christus. Be healed. Elke werveltjie be healed. Dis nuwe wervels wat God vir jou insit. Wat ook al mag gebeur het, dit maak nie saak nie. Deur die wonde van Jesus Christus is daar nou vir jou genesing. Ek praat met die heupe, met die rug, met die nek. Kom in alignment in die naam van Jesus Christus. Be healed. Die senuweestelsel, be healed. Kussentjies, be healed in die naam van Jesus. Daar waar daar wervels wat gekraak of gebreek is, dit was gebreek. Dis nie meer nie. In Jesus Christus se naam is jy nou genees. In Jesus naam. En dis die krag van God wat op jou bene kom, op jou voete. Dis die krag van God wat deur jou spiere beweeg, deur jou senuweestelsel. Dis die krag van God wat jou bene en jou senuweestelsel genees in die naam van Jesus. Be healed. Vat dit in die naam van Jesus Christus. Nou. Ek spreek oor jou volkomme genesing. Weet jy hoe baie mense is daar wat vir my sê, ek het na een van jou video's gekyk en ek is volkome genees. En hierdie is nou ook vir jou. Dis die vuur van die Heilige Gees, die krag van God wat deur jou beweeg van kop tot tone en jou volkome genees in Jesus naam. Dankie Here. Dankie Jesus vir dit wat U nou doen. Dankie dat U hierdie persoon wat na hierdie video kyk, nou volkome genees. Dankie Vader dat hy kan opstaan en loop in die naam van Jesus Christus. In die naam van Jesus Christus. Ek sien mense wat uit hulle rolstoele opstaan en begin loop in Jesus Christus se naam. Be healed. Dankie, Vader. Dankie dat daar deur u wonde vir elke persoon genesing is. Dankie, Jesus. Mense, wees geseënd. Deur die wonde van Jesus Christus is jy nou genees.